Christo Strydom Nutrition, die superhero van gezond leef en maar word. Ja, Jorney, een van die dae sit ons met jou ook hier om vir ons te sê hoeveel gewig jy verloor het saam met Christo Strydom Nutrition. Maar vandag is dit 'n wonderlike resultate van Anton Silje wat ons deel en ons gesels ook met Christo Strydom homself. Goeiemôre, manne. Môre. Môre. Anton, jy het van 247 kg gegaan en jy het 107 kg verloor in 'n jaar en 'n half se tyd. Dis ongelooflik. Dis omtrent die gewig van twee Tour de France fietsryers. Hoe het jy dit reg gekry? Dit is baie maklik om met CSN te volg, is 'n baie maklike program. Dit is nie moeilik nie. Die groot ding is dit is 'n kopskuif. Jy moet daai besluit neem. Niemand kan vir jou dit neem, jy moet dit self neem en dan moet jy net die program volg. Die program is baie maklik. Ek ry baie rond, maar ek kan nog steeds dit doen. So dit is, en as mens sien hoe die kilos afval, is dit net baie makliker en dan dan wil jy net meer en meer doen. So dit is fantasties. Noem vir my 'n bietjie drie goed in jou lewe wat drasties verander het vandat jy 107 kg verloor het. My lyf was my tronk gewees. Ek het gesukkel met klere. Hier is 'n hemp wat ek gedra het verlede jaar April maand. En dis 'n 10 XL. Ek kan nou al 'n 3 en 'n 4 XL dra. Ek kon nooit kan ek, as ek na 'n plek toe gaan en ek wil na 'n koffieshop of na 'n restaurant toe gaan, dan moet ek eers vra, "Hoe lyk julle stoel?" Ek kon nie 'n stoel inpas wat armleunings het nie. Ek kon nie goed doen nie. Jy was beperk. As my vrou wil winkel toe gaan, dan gaan ek saam met winkel toe, maar ek sit in die kar en slaap, want ek kan nie loop saam met haar nie. Nou kan ek op die strand gaan loop. Ek kan gaan loop in die winkels. Ek raak nou sommer 'n ernstige besoeker aan die winkelkomplekse, want ek kan loop. Ek kan goed doen. Ek het soveel energie. Ek het begin beskuit bak. Ek het klomp beskuit gebak al, 700 bakkies beskuit gebak al van Julie maand wat ek verkoop het, want ek het energie, ek moet dit gebruik. Waar ek in die verlede net gesit het. My dag het bestaan om te gaan sit op 'n stoel en ek het heeltyd net gesit. Maar ek kon nie loop nie. Nou kan ek loop. Ek kan goed doen. Ek kan goed saam met my familie doen. Ek het in April maand bietjie op vakansie gegaan. Ek het by Graaff-Reinet by Vallei van Verlatenheid opgeklim tot reg bo. Ek het nie gestop om te gaan asemhaal nie. In die verlede kon ek nie van my kar af buite tot in my huis loop nie. Dan moes ek eers stop halfpad om te gaan asem skep. So dis 'n nuwe lewe. Vryheid. Ek het 'n nuwe lewe. Ek het vryheid gekry. Ek is vrygelaat uit daai tronk wat ek in was, want my lyf en my klere was my tronk. So dit is net is absoluut, dis 'n nuwe lewe. Christo, sê 'n bietjie vir my, hoe beïnvloed CSN gesondheidsprobleme, so sê nou maar diabetes en hoë bloeddruk? So nou kyk, dis eintlik die groot storie. As jy nou kyk hoe die mense hulle hemde weggooi, dis een ding. Die gewigverlies is maar een ding. Die ding waarop ek die meeste trots is, is om te sê hoeveel insulien en hoeveel medikasie ons van hierdie mense al wegvat. En dit gebeur tot binne 24 uur. En ag, jy weet, ek is trots om te sê, hierdie goed is wetenskaplik nou bewys. Ons sal eersdaags sal ons ek dink ricochet sal sien wat in die wêreld mediese joernale gaan gepubliseer word omtrent die program van CSN. Hoe mense in daai 60 dae termyn genees, hulle medikasie behoorlik in die asblik, soos hierdie mense hulle hemde in die asblik gooi. Ja, dis ongelooflik. Hoe het dit jou gesondheid beïnvloed, Anton? Ek was baie gelukkig dat ek nooit aan diabetes gely het nie. Ek het nooit hoë bloeddruk gehad nie. Ek het wel 'n probleem gehad met my been wat baie geswel het en ek kon byvoorbeeld nie 'n lang broek koop nie. Ek kon nie in 'n winkel gaan en 'n winkel koop. Ek was te groot geweest. Ek kon nie so winkel, my klere moes gemaak word vir my. Nou kan ek 'n winkel toe gaan en 'n winkel en ek kan koop, want my bene swel nie meer nie. Dis Ek kan weer skoen dra. Ek kon nie skoene dra nie. Ek moes net slaps dra. So dit Ek is sê jou 'n daar nuwe moet stop. lewe. Ekskuus, Anton, dis wonderlik. Ons kan nog lank aangaan hier, hoor. Baie dankie dat jy jou storie met ons kom deel het. Daar is ook nou 'n wondersop beskikbaar in tablet en kapsulevorm. So gaan besoek nou csn.co.za en ontdek die maar-persoon binne jou ook. Christo Strydom Nutrition, die superhero van gezond leef en maar word.